Eksodus hoofstuk 6. God het verder vir Moses gesê: Ek is die Here. Aan Abraham, Isak en Jakob het ek verskyn as die almagtige God, maar ek het nooit na hulle gekom in my naam Here nie. En ek het met hulle 'n verbond gesluit dat ek aan hulle die land waarin hulle as vreemdelinge gewoon het, die land Kanaan, sal gee. Toe ek die hulpgeroep van die Israeliete oor die slawediens wat hulle in Egipte moet verrig gehoor het, het ek aan die verbond gedink. Daarom gaan sê vir die Israeliete: Ek is die Here. Kyk, ek sal julle uit Egipte wegvat. Ek sal julle losmaak van hierdie slawediens. Deur 'n uitgestrekte arm en met kragtige oordeele sal ek julle verlos. Julle sal my volk wees en ek sal julle God wees, en julle sal erken en weet dat ek julle God is. Ek, die Here. Want ek sal julle wegvat uit Egipte en die slawediens. Ek sal julle inbring in die land waaroor ek 'n eed afgelê het teenoor Abraham, Isak en Jakob, en dit sal julle eiendom wees, want ek is die Here. Toe Moses die boodskap aan die Israeliete oordra, het hulle nie veel ag daarop geslaan of dit ter harte geneem nie, want die dwangarbeid het hulle ongeduldig gemaak. Die Here het ook vir Moses gesê: Jy moet weer met die Farao gaan praat, dat hy die Israeliete vry kan laat. Maar Moses antwoord: Hoekom sal die Farao na my luister as die Israeliete nie eers na my wil luister nie? Kyk, ek is juis nie 'n goeie spreker nie. Toe stuur die Here vir Moses en na Aaron met 'n boodskap na die Israeliete en 'n opdrag aan die Farao om hulle te laat optrek uit die land. Dit is 'n lys van name van die familiehoofde in Israel. Die oudste seun van Israel, Ruben, het 4 seuns gehad: Ganog, Palu, Gesron en Karmi. Hulle was die nageslag van Ruben. Simeon het 6 seuns gehad: Jemuel, Jamin, Ohad, Jagin, Sogar en Saul. Saul se ma was 'n Kanaaniet. Hulle was die nageslag van Simeon. Levi het 3 seuns gehad: Gerson, Kehat en Merari. En Levi het 137 jaar oud geword. Hulle was die nageslag van Levi. Gerson het 2 seuns gehad: Libni en Simi. Kehat het 4 seuns gehad: Amram, Jesar, Hebron en Usiel. En Kehat het 133 jaar oud geword. Merari het 2 seuns gehad: Magli en Musi. Hulle was almal die nageslag van Levi volgens hulle familiegroepe. Amram het met Jochebed, sy tante aan sy pa se kant, getrou. Sy het vir hom 2 seuns in die wêreld gebring, Aaron en Moses. En Amram het 137 jaar oud geword. Jesar het 3 seuns gehad: Korag, Nefeg en Sigri. Usiel het 3 seuns gehad: Misael, Elisafan en Sitri. Aaron het met Eliseba getrou. Haar pa se naam was Aminadab en haar broer was Nagson. Sy het vir Aaron 4 seuns in die wêreld gebring: Nadab, Abihu, Eleazar en Itamar. Korag het 3 seuns gehad: Aser, Elkana en Abiasaf. Hulle was die nageslag van Korag. Aaron se seun Eleazar het met 'n dogter van Putiel getrou. Sy het vir hom net een seun in die wêreld gebring en hom Pinias genoem. Hulle was almal die nageslag van Levi volgens hulle familiegroepe. Dit is vir hierdie Aaron en Moses aan wie die Here die opdrag gegee het: Julle moet die Israeliete volgens hulle leerafdelings laat optrek uit Egipte. Dit is ook hierdie Moses en Aaron wat met die Farao gaan praat het om die Israeliete te laat trek. Toe die Here met Moses in Egipte gepraat het, het hy vir hom gesê: Ek is die Here. Jy moet vir die Farao, koning van Egipte, presies gaan sê wat ek jou beveel. Dit was toe dat Moses vir die Here gesê het: Hoekom sal die Farao na my luister? Kyk, ek is juis nie 'n goeie spreker nie.